Goeiedag vrienden. Vandag wil ek gesels oor die opkomst van communisme in Suid-Afrika. So paar visioene wat Siener van Rensburg gesien het oor dit. Maar ek wil eerst begin deur dankie te sê vir elkeen wat belangstel in die kanaal. Deur die kanaal het ek vriende gemaakt met mense met christelike waardes, mense met 'n geskiedenis, waar hulle ook uit ander Afrika lande uitkom waar daar grond geneem was. Ek het verhale gehoor van een voorbeeld is 'n moeder met daar twee kleinkies moes vlug deur die nag. Sy moes deur grensdraad kruip na veiligheid met twee klein sakkies klere. So verhaal is groot hartseer. Mens voel sommer die pyn. En mens wonder wat het daai moeder alles deurgegaan. Om na 'n plek te vlug waar daar niks is of niemand is wat jy ken nie. Met niks. Met niks om te ruil. Vir 'n stukkie brood. Of net 'n ou warm koppie koffie nie. Nou staar ons hierdie ding in die gesig, ook hierso by ons. En ek glo vas, daar is geen ander uitkomst vir ons, behalwe om ons knie te buig voor God. Om soos met die tyd van die gelofte te roep, na die God van wonders, die God van wonderwerke. Want wanneer ons hierdie gevaar in die oog kyk, dit is wanneer die manne gaan opstaan, die manne wat God gereed gemaak het al van klein tyd af, nie net manne nie, maar ook vrouwe. Ons moet nie laat vrees ons oorheers nie. Ons moet ons vertroue in God sit. Jy weet, ek is die type persoon wat lief is vir lees. En wanneer ek so 'n e-mail lees, van mense wat deur swaar dinge is, ek waardeer dit. Maar omdat ek lief is vir lees, weet ek hierdie jare, as ek een story lees, dan sien ek die prentjie in my kop afspeel. Nou, ek het nie die hele verhaal gekry van die mama wat moes vlug met haar twee kinders. Maar ek kan het sien. Hoe een moeder alleen die donker nag moet invlug met twee kleintjies. Om haar twee kleintjies te probeer stilhou. Elkeen met 'n sakkie klere. Al wat hulle het. En die klere aan hulle lywe. Daai twee kindertjies moes nou stil gehou word. Want as hulle begin honger raak, gaan hulle huil. As hulle dors raak, gaan hulle huil.
al wat ek vir ons mense vra is, lees jou Bybel. Want daar kan jy leer hoe Israel bedruk was, en jy kan leer wie God regtig is. Neem net na iemand anders een story te luister wat hy preek daarvoor in een kerk of so nie. Psalm 118 vers 8 sê, moet nie jou vertroue in die mens sit nie, maar sit het in God alleen. Ek weet, ek sal eendag vervolg word, net omdat ek Christen is, maar ek vrees nie, want my Bybel sê vir my, in daai tyd, wanneer ek voor die owerstes geplaas gaan word, voor die howe, moet ek nie bang wees nie, want God sal die woorde op my tong sit wat om te sê. Ek weet, enige mens word bang. Maar jy moet leer, wanneer jy bang word, om te bid. God kan jou dra. Hy het engele. En as jy jou hart reg maak, ek sê jou vandag, met alle geloof in my hart, Godse engele sal jou dra en beskerm. Maak jou hart reg. Weet, as een mens, kyk ons baie keer af na ander, wat hier swaar dinge gaan. Ons ken nie die mense se omstandighede nie. Ons moet vir hulle bid. Ek weet die meeste van ons mense wil nie die dinge hoor nie, want deesdae word een mens mos gedoktrineer om nie negatieve dinge toe te laat in jou leven nie. Jy weet, as een veld brand, al waai die wind weg van jou af, en jy wil nie kyk hoe die veld brand nie. Die veld brand nog steeds. Maar jy moet net pas op, want as die wind draai, en die vlamme kom in jou rigting, gaan jy nie sien, die vlamme is op pad na jou toe nie. En jy gaan van achteraf brand. Nou so is dit hierdie dinge in hierdie lewe waarin ons nou is. Of jy nie wil weet daarvan nie, dit is daar. Of jy wil wegkyk van dit af, dit is daar. En hoe minder jy weet van dit, hoe meer en hoe harder gaan dit jou tref. So tyd terug hoor ek een verhaal wat ek graag wil deel van een jong meisie van Amerika. Sy en haar pa was op pad terug huis toe en hulle het nogal een lang pad gehad voor hulle. Toe ry hulle in een storm in en die meisie was vreesbevange, maar haar pa het geloof. En die mense het so onder die brugge gaan wegkruip. Jy weet wat hulle doen daar in Amerika, wanneer daar groot storms kom, en tornado's.
En die meisie sê vir haar pa, daar is 'n plek oop onder daai brug daar, tussen daai mense. En haar pa sê, nee, hy ry. En hy ry deur daai storm. En het hard gereen, en daar was haal. Maar hy is deur. En toe hulle nou, 'n tyd later by die huis kom, toe sit die dogter die TV aan en sy kyk die nuus. Toe sit daai mense nog steeds onder die brug. Nog steeds binne in die storm. Terwyl die pa en die dogter veilig by die huis is. Nou so is hierdie lewe van ons. Ons moet geloof kry en net deur die storm gaan. En ons sal aan die ander kant uitkom. Maar die mense wat nie geloof gaan hê nie, wat nie wie se harte nie reg gaan wees nie, gaan nie deur die storm kom nie. Maar hulle gaan in die storm sit. Nou gaan ons verder met die sieners en visioene. Ongelukkig is hierdie eerste een nou ongedateer. Nou een aand by die eettafel het siener stil geraak. Sy oë trek op 'n plooi en sy baard die begin sigbaar bewe. Gaan haal die skryfgoed, Callie. Callie keer toe terug met die skryfgoed en siener sê vir hom om te skryf. Ek sien 'n swart wolk wat uit die ooste oor Europa kruip. En dit in 'n duisternis soos die nag hul. Uit die noorde kom 'n groot swart os met 'n skilderplekke aan. Hy kyk reguit na ons. Die aarde hier by ons word soos 'n ou land, maar in Europa is dit pikswart. Nou hier het Callie so myselfe verklaring bygesit. Hy het gesê, die swart skaduwee wat uit die ooste kom oor Europa, is sonder twyfel die opkoms van kommunisme. Die swart os met die skilderplekke is Afrika, wat ook onder die invloed van die kommunisme sou kom. Wat dan hier vasstrap plek kom soek. Ons gaan baie maklike tye tegemoet, maar dit sal veel erger in Europa wees. Op 4 April 1919 in Europa kom die sekels agter mekaar uit en hulle pak op mekaar, dat dit net een is. Toe trek daar waans van die noorde na die ooste. Die geaardheid van die waans is Turkse waans, maar hulle is nuut en hulle het seile oor. Ruslandse verdeeldheid gaan van korte duur wees. Hy gaan weer terugkeer na sy ou weë van onderdrukking, permanente revolusie en diktatuur. Turkye kan 'n nuwe oorlog begin in die Midde-Ooste. Die Turkye is voorbereid en geheimsinnig en sal toeslaan wanneer niemand dit verwag nie. Dit was die betekenis dan van die visioen. Op 21 Augustus 1916 sien die siener in die ooste kom 'n vrou uit wat wes gaan. Sy is swart aangetrek. Agter haar is rooi beeste. Tussen die beeste 'n jong swart man en die beeste kom reg op my af. Nou die vrou in swart verwys na die dood of 'n vrou in rou. Sy soek hulp in die weste. Die swarte tussen die rooi beeste wys na die bondgenootskap van Afrika met kommuniste. Die beeste wat op siener afkom is 'n teken van die kommunisme wat die boervolk teken, soos dit tans is. Nou hierdie was my eie
Verklaring. Op 21 November 1918, ver in die noorde, kom een rooi vlaggie uit en toe is die wereld van die noorde af omgeploeg. Communisme wat sy sinistere invloed dwars oor die wereld versprei en oral oor chaos en ellende veroorzaak. Ten einde sluit ek graag af met die volgende visioen van Siener op 21 November 1920. Ek gaan naar die noorde en oor die pad is draad gespan en een vrou se hand maak die draad los en ek gaan verder. Toe staan die brand prachtig groen en enkele mense hardloop om 'n kop. Toe kom my ou Bybel voor my in gesig. Dan 15 December 1917 in Europa in die ooste kant is 'n groot seeppot. Onder die pot is 'n groot vuur. In die noorde van die Unie is nuwe veldskoene. Die spykertjies val uit op 'n hoop en toe is dit gesmelte lood. Nou hier die eerste visioen het betrekking met die inwijding van die Voortrekker monument. Die tweede visioen het betrekking tot 'n bloedige stryd of opstande. Die veldskoene wys op ons boervolk se verarming omdat die sole loskom. Tot sover, onthou, lees jou eie Bybel om sodoende nie mislei te word nie. Bid vir jou gesin, leer jou kinders uit die Bybel. Bid vir jou mense. Lees Efesiërs 6 en maak reg oor die stryd wat voor lê. God seën van liefde oor jou. Amen. Mag die Heilige Gees jou leer, mag Christus jou dra. Groete.